Genesis 1 vers 26. En God het gesê: Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Wat hierdie skrif verduidelik, is dat 'n onsigbare God maak homself sigbaar in die sigbare mens wat hy geskaap het. God formeer homself in die sigbare mens van die aarde. Dit het nie verander nie. Wat verander het, is die perspektief wat die mens van homself ontwikkel het buite God, maar tog met God in hom. So is dit dan dat die mens in die eerste plek 'n geestelike wese is wat 'n natuurlike belewenis het en nie andersom nie. Verstaan dit en jy ontwaak in jou bewussyn tot jou ware identiteit in die geregtigheid wat jy is in Christus tot eer van God.